Verlede Sondag het ek nie lus gehad om kerk toe te gaan nie. Ek was moeg, my hart was swaar, maar iets binne in my het gefluister, gaan, so ek het gegaan. Toe ek daar kom, was die hekke gesluit, die kerk was leeg. Almal was weg op 'n naweekkamp. Vir 'n oomblik het ek gedink om terug te draai, net huis toe te gaan. Maar toe besluit ek om 'n ander kerk te besoek, waarvan ek gehoor het. 'n Klein kerkie, een waar ek nog nooit voorheen was nie. Ek het ingestap. Daar was omtrent 20 mense, 30 op die meeste. Die pastoor het voorgestaan en met passie gepraat oor Prediker, oor die lewe, oor betekenis, oor hoe alles onder die son verbygaande is, tensy dit in God geanker is. En in daardie oomblik het ek iets besef. Ek het die afgelope tyd gewonder oor my impak. Living Weightless, my video's, my boodskap, 12 subscribers, 30 kykke gemiddeld. Soms vra ek myself, maak dit regtig saak? En toe sien ek hom. Hy het sy hele hart uitgegiet vir 20 mense. Nie vir roem nie, nie vir getalle nie, maar omdat die boodskap saak maak. En toe dink ek, as hy sy alles kan gee vir 20, dan kan ek sekerlik my alles gee vir 12. Prediker leer dat alles onder die son soms betekenloos voel. Werk, strewe, sukses, getalle. Dit kan alles nutteloos voel. Maar betekenis word nie in getalle gemeet nie. Dit word gemeet in getrouheid, in gehoorsaamheid, in die saai van die saad, selfs wanneer ons nie weet watter een sal groei nie. Prediker 11 vers 6 sê, saai jou saad in die môre en laat teen die aand jou hand nie rus nie, want jy weet nooit watter een sal geluk nie. Hierdie of daardie, of albei saam goed sal wees nie. Dit is waaroor Living Weightless gaan. Om prestasie te laat gaan, om resultate te laat gaan, om te vertrou dat God lewe inblaas in elke woord, elke daad, elke klein saad. Betekenis lê nie in die skare nie, dit lê in die roeping. So ek sal aanhou opdaag, ek sal aanhou saai, selfs al is dit net vir 12, want God is in die werk, en dit is genoeg. Kom ons bid. Here, dankie dat U my herinner dat betekenis nie in getalle lê nie. Help my om getrou te bly in die klein dinge, standvastig in die stil tye, en seker dat U besig is om te beweeg, selfs wanneer ek dit nie kan sien nie. Amen.